another story. Something to get off my chest. My life gets kinda boring. Need something that I can confess. Till on my sleeves I stained red from all the truth that I've said. Come by it honestly, I swear. Thought you saw me wink, no, I've been on the brink. So tell me what you want to hear. Bakens Vallei rivier wat deur KB gehardloop en kom hier deur Sandridge Park deur die Mashu Golfbaan hier af. Ons het verskeie klagtes gekry van inwoners van Lorain KB omgewing van Sandridge wat kla oor 'n stink reuk wat in die omgewing hang wat na riool ruik. En ek en raadslid Hendrik Miller van Wijk 9 het nou kom vandag inspeksie doen in ons areas of kom kyk waar kom die probleem vandaan. En ons staan nou hierso by die Mashu Golfbaan waar die Bakens rivier ook nou vloei en aansluit om onder deur die Kragakamma nuwe Kragakamma brug te loop. En daar op die agtergrond is een van die rioolreine wat 2 weke na die vloed nog steeds oorspoel. En dan kan ons sien hoe hardloop hy hier in die rivier en skare wat hy aanrig aan die dierelewe en die rivierlewe wat hier so is. So dit is 'n groot probleem hierdie wat ons nou besig is om ondersoek in te stel en ons het dit al 2-3 weke terug onder die aandag van die munisipaliteit gebring toe die klagtes begin te inkom het. En tot hede het ons nog nie tevredenheid terugvoering gekry nie. Derwe alwe dat ek en raadslid Miller self kom ondersoek instel om te sien wat hier aangaan. Verdere probleem is die erosie wat ook nou hier begin te plaasvind. En soos julle kan sien, is hier 1, 2, 3, 4, 5 in die onmiddellike omgewing, 6 rioolreine. En met daai, ek voorsien in die nabye toekoms groter probleme as dit nie nou daadwerklik en onmiddellik aangespreek word. Jy sien, as hierdie ding in mekaar van en daar is ons probleem daar, dan raak het al twee van ons se wyk, onmiddellik. Hy val nader aan die pad, Kragakamma pad. Verduidelik ons wat is hier aan die gang. As ons vroeër gesê is deur Raadslid Roodenburg, ons het klagtes gekry van die infrastruktuur en die rioolreek wat hier afgekom het, wat ons dan kom na kyk het, self inspeksie doen het, nadat ons gerapporteer is aan die munisipaliteit. En dis eintlik goed ons het self uitgekom, want ons by ouend van die dag het ons op hierdie groter probleem afgekom. Op meer 'n bekommernis vir ons. Jy kan sien aan die agterkant is Kragakamma wat ons vat in die agterkant loop en met die groot reën wat ons nou gehad het 2 weke terug het hierdie banke weggespoel aan die pad se kant. En hy is alop besig om meer in te kolf daai kant toe. En dis 'n groot probleem want basies wat hy voor jou hier op die grond lê is die klippe wat binne in hierdie bokke gesit is om die infrastruktuur in die banke te versterk. En nou is dit alles in die middel van die pad en nou is hy besig om in te kolf daarso. En as dit nie gaan opgetree word daardeur die munisipaliteit nie, gaan ons al wat ons van hy het, hy gaan al verder en verder en verder en dan gaan ons probleem met daai pad. Die moontlikheid is dat daai Kragakamma pad mag inval. En dan sit ons weer terug soos wat ons in 2006 gesit het met vervoerprobleme, want hier is 'n hoofroete wat die vervoer hier uitvat uit die wyke uit. En natuurlik weet ons die infrastruktuur is 'n groot probleem in die metro. En die metro, as ons kyk na die begroting, het hulle hoeveel van die geld het hulle gesny het. So ons sit hierso met 'n baie groot probleem en as hulle nie vinnig gaan optree nie, sê ek nou gaan dit 'n groter en groter probleem raak.
Die ding wat ons hierso sit is die munisipaliteit kom en doen laslapie werk. Met hulle maak 'n bietjie hier reg, maak 'n bietjie daar reg en dit is nie wat ons kan bekostig nie. Ons moet die ding van voor tot agter reg maak. So is 'n kwessie van ja. Hier sit ons met die agter, ons sit 'n bietjie verder op. So dit is onmiddellike aksie wat ons nodig het van die munisipaliteit voor ons hierso met groter en groter skaal is. Ek dink nie eers. My probleem wat ek het is dat die munisipaliteit kom uit en kom kyk na die soos wat die rioolpype nou uitgeloop het op. Maar hulle sien die maar hulle doen ook niks omtrent dit. Hulle stuur ook iemand uit om te kom kyk hierna. Gelukkig het ons onsself uitgekom om te kom kyk wat die aangaan. Soos ek sê, daar kyk jy na wat 3-4 meter wat die wal weg is van daai brug af van die pad af. Wat gaan gebeur as daai pad inval? Klaar. En die ergste van alles is, niemand sien dit nie, want jy ry oor dit en niemand kan dit sien. En dit is waar die probleem is. So jy gaan net hier ry en eendag as jy verby kom, die pad is ingeval. Dan wil hulle vra waar dit vandaan gekom het, maar hulle kom doen nie die inspeksie nie. Wat is die volgende stappe wat die munisipaliteit nou moet neem? Veronderstel is om te neem. Veronderstel is hulle moet hulle ingenieurs hier uitbring dat hulle kan kyk wat hulle kan doen om hom regstel. Nou hierdie brug was gebou deur kontrakteurs en so voort. So ek weet nie hoe ver hulle kontrak strek oor rehabilitasie en hoe hulle kontrak is om terug te kom en te kom kykie, maar die munisipaliteit moet stappe neem. Hulle moet uitkom, hulle ouens kom stuur, inspeksie kom doen en sê plan A, dis wat ons op die tafel neer sit en tyd wanneer hulle dit kan doen. En dit is soos ek sê, ons is leke op hierdie vlak van ingenieurs, maar ek dink enige man van die straat gaan sien, daai gaan probleme veroorsaak. So ja, hulle moet eie SAP soos hulle sê in Engels.